Goeienaand almal. Kom ons sit net so en dan kom ons sit in die teenwoordigheid van die Here. Vader, baie baie dankie dat ons weer vanaand weer eens uit die woord uit kan leer. Here, dat u woord vir ons gegee is om 'n lig te wees vir ons pad en 'n lamp vir ons voet, Here. Dankie Here dat ons met hierdie Bybelstudies ook dieper kan leer van u. Here, meer kan leer oor hoe het die evangelie tot stand gekom? En Here, hoe het u mense gebruik in die woord om die evangelie uit te dra? Here, dit gee ook vir ons 'n beter verstaan van soveel dinge in die woord, Here, wat baie keer nie vir ons altyd sin maak nie. Ek wil u loof en ek wil u prys, Here, dat u ons hierdie gawe gegee het van die woord, Here, dat ons 'n woord het wat ons kan lei en ons kan leer. Here, ek wil vanaand aan u al die lof, al die eer, al die aanbidding gee. En Heilige Gees, ek wil vanaand bid dat u ons sal kom lei en sal kom leer vanaand. Dat u sal kom spreek deur u Heilige Gees, Here. Heilige Gees, sal u ons kom leer uit die woord. Sal u vir ons hierdie woord oopbreek. Laat dit nie woorde net van 'n mens sal wees nie, Here. Maar dat ons 'n dieper verstaan van die woord sal gee en Here, dat hierdie woord ook lewend sal word in ons harte, want die woord is die lewe, Here. Ek vir die eer en ek wil die dankie sê, Here, vir hierdie voorreg wat ons vanaand het om weer eens vanaand 'n Bybelstudie in u naam te kan open. Seën vanaand hierdie diens in Jesus naam. Amen. Prys die naam van die Here. So as jy jou Bybel kan oopmaak daar in Handelinge hoofstuk 13. Nou, Handelinge hoofstuk 13 is 'n lywige hoofstuk. Ons gaan letterlik vanaand net oor die eerste 3 versies praat. So vanaand is dan dis Handelinge 13, Handelinge hoofstuk 13 lesing 1. En hierso gaan julle nou basies sien begin die dinge nou radikaal te verander hoe die evangelie verkondig word ensovoorts. Want dit gaan basies oor Paulus se eerste sendingsreis. En dit is nou waar Paulus nou in die bediening begin intree. Nou, sy naam is Saulus. Net vir interessantheid. Ek het al baie keer gehoor om mense, maar hoekom het sy naam nou van Saulus af Paulus geword? Die Here het nou Saulus se naam Paulus verander en so aan. Weet julle wat dit is eintlik die waarheid nie? Die Here het nie Paulus se naam verander nie. Dis net vir interessant. Jy gaan dit nie eintlik kry in die woord nie. Jy gaan sien hierso in hoofstuk 13 en praat hy van Saulus en later dan gaan jy sien praat hy van Paulus. En hoekom was dit so gewees? Hoekom het Saulus ewe skielik Paulus geword? En dis eintlik 'n baie interessante rede. Want baie mense het gesê dis onder die indruk dat Saulus se naam verander is deur die Here. En dit is nie want onthou hy Petrus se naam verander. Want sy naam was Simon en hy het vir hom gesê sy naam is Petrus, né? Maar Saulus van Tarsus, dit is eintlik Saulus se titel as jy gelees Saulus van Tarsus. Nou hy was gebore as 'n Jood. En die Hebreëse naam wat aan hom gegee is Saulus. Dan Saul is nie eintlik 'n snaakse naam in die Joodse gebruik nie. Jy dink ons aan koning Saul ensovoorts. En so Saul is die Joodse naam, die Hebreëse naam wat hulle vir hom gegee het. En dis hoe hulle hom gebruik het, die Jode met hom gepraat het en dis hoe hulle hom geken het as Saulus. En jy kan ook dink hy was 'n Fariseer gewees, hy was 'n Jood, hy was 'n Fariseer. Jy kan gelees daarso in 1 Korintiërs 9. Ek dink daar is vanaf vers 19 tot en met vers 23 en dan 1 Korintiërs 9 vanaf vers 19 tot 23, 1 Korintiërs 10 daar rondom vers 33 rond en dan ook in Romeine 15 kan jy byvoorbeeld gaan lees. Dan sal hy daarso sê, dan gee hy basies sy geskiedenis. Soos in 1 Korintiërs dat hy sê ek is 'n Hebreër uit die stam van Benjamin en. Maar so het Saulus se pa het Romeinse burgerskap gehad. En die Romeine sou sy naam basies genoem het Paulus. Nou omdat sy pa Romeinse burgerskap gehad het, het Saulus outomaties ook Romeinse burgerskap gehad. Julle kan onthou as jy gaan kyk in die woord, julle sal dit nog sien voorheen waar ons kom waar hulle vir hom gevange geneem het, toe het hy vir hulle gesê ek is 'n Romeinse burger en julle gooi my nou onskuldig in die tronk en al hierdie tipe goeders. En toe het hulle hom laat gaan, maar ons gaan nog daarby kom. Maar in elk geval so en die Romeine sou met aangespreek het as Paulus. So baie interessant dat in die begin kan ons sien dat Saulus gestuur was om aan die Jode te preek.
Maar later, jullie gaan het zien, so wat ons, ek wil my nie self voor uithardloop met die lesings nie, maar jullie sal sien, en wat Petrus gestuur was naar die heidene, en dan gaan jullie sien hoe die rol eindelijk omgedraai, en dan gaan jullie verstaan, want Paulus later dan vir die heidene gepreek, en omdat die Romeine heidene was, en so het hulle genoem Paulus, so het sy Romeinse naam gebruik, net om die mense meer, kan ek sê, bereikbaar te wees vir mense, het hulle Paulus genoem, en dat hulle meer op hulle gemak is, om naar hom te luister. So, en dis wat hy sê in Korintiërs, wat hy sê, vir die Romeine het ek soos die Romeine geword, vir die Jode soos die Jode. Hy sê, ek het het geword, terwille van die evangelie. Dis wat hy daarby bedoel. He played the hand that he was dealt with, as ek het so kan sê. Hy het alles gebruik wat die Here aan hom gegee het, tot uitbreiding van die koninkryk, op wat er manier ook al. Maar dit is net so, dit is net so extra, so ietsie extra, jy betaal nie vir hom nie, so bykie net extra bybelquiz, wat ek daar vir julle gee, maar in hoofstuk 13, handeling hoofstuk 13, nou julle kan onthou nou in hoofstuk 12 wat gebeur het is, dat in hoofstuk 12 het Barnabas afgegaan na Tarsus om vir Saul te gaan soek, vir Saulus te gaan soek, toe het hulle saam teruggegaan Antiochië toe, hulle is toe in Jerusalem toe, waar hulle toe nou die Jode gaan help het, wat in tydens die hongersnood zwaar gekry het, enzovoort, het hulle ook die gawes in te gevat, en toe het hulle teruggekeer van Jerusalem af, Antiochië toe, en toe het hulle nou vir lang tyd in Antiochië ook bedien, hulle het die kerke daar bedien, en hulle was, onder andere Barnabas en Paulus, wat hulle gaan nou sien was, so as ek praat van Paulus, Saulus, julle weet ek praat van dieselfde persoon, hulle het die gemeente daar so bedien, en, maar nou gaan ons ook hier so sien dat daar ander ook was, en hier so het nou iets interessants gebeur, nou ek gaan vanavond baie focus net op die eerste drie verse van hierdie lesing, want dis rarig so baie goed, wat ons in hierdie drie verse kan leer. En ek wil hier gaan ons op al handeling hoofstuk 13, en ons gaan daar so lees vanaf vers 1, en ons lees maar al drie verse, en dan begin ons om so van punt, so puntsgewys te vat. En daar was in die plaaslike gemeente in Antiochië sekere profete en leraars, namelijk Barnabas en Simeon, wat Niger genoem word, en Lucius, die Sirener, en Manaen, wat saam met Herodes die viervors groot geword het, en Saulus. En terwijl hulle bezig was om die Here te dien en te vas, het die Heilige Gees gesê, sonder na Barnabas en Saulus vir my af, vir die werk waarvoor ek hulle geroep het. En toe hulle gevas en gebid en hulle die hande opgelê het, laat hulle gaan. So, ons het nou wat ek net so op te recap het, ek het gesê, daar is in handeling hoofstuk 12, leer ons nou, dat Barnabas en Saulus het vir Johannes Markus, wat het hulle saamgevat met ons terug na Antiochië toe, en daar het hulle bedien. En Saulus en Barnabas was basis, ek wil eigenlijk sê, soos die predikers, wat die gemeente bedien het. Maar nou lees ons ook hier van ander predikers, van ander, ek wil eigenlijk noem pastoore, ek wil nie sê pastoore nie, maar dis ander predikers wat hulle gehelp het, onder andere Lucius die Sirener. Wie sy naam was nog, net so vir interessantheid, wie word nog verwijs na die Sirener? Denk ek 'n bietjie mooi, Simon van Sirene. Nou, hier is nou iets baie interessant wat ek nou vir julle gaan vertel. Simon van Sirene, wie was hy gewees, wat het hy gedoen, waarvoor was hy bekend? Hy het Jesus' kruis gedra, Simon van Sirene. Nou, Simon van Sirene was een swart man. Nou, luister gegee hierso. Dit is nou nie wat ek sê nie, dit is nou wat baie bybelskoliere glo. En Manaen, wat saam met Herodes die viervors groot geword, gaan nou oor hom praat, en hy sê, maar die eerste wat genoem word, is Simeon, wat Niger genoem word. Niger beteken swartman. Dis die naam swartman. So Simeon, die swartman. Simon van Sirene. Baie predikers en baie teoloë, ons kan nie bewys daarvan kry nie, maar reken dat hierdie Simeon wat Niger genoem word, was Simon van Sirene gewees, wat Jesus se kruis gedra het. Dis net vir interessantheid. Maar dit is net een opinie. Ok, dit is nou nie, ek moet nou nie sê, Henke sê so nie, ek geef julle net een algemene siening wat baie teoloog glo, is dat hy het ook een Christen geword. En dan sê, en Lucius, die Sirener, en Manaen. Nou, Manaen
het saam, sê hyso, het saam met Herodes die viervors groot geword. Nou manne hen, wie was Herodes die viervors? Gaan gedaan na Matteus hoofstuk 13 toe. Onthou julle, ek het die vorige lesing, het ek vir julle vertel van die verskillende Herodesse wat daar was. Kan julle daai nou onthou? Nou daar is in Matteus hoofstuk 14, kyk gedaan Matteus 14 vers 1 en 2. En in daardie tyd het Herodes die viervors die gerucht van Jezus gehoor en aan sy knegte gesê, hierdie man is Johannes die doper, en hy het die dode opgestaan en daarom werk die kragte in hom. Want Herodes het Johannes gevang, hom geboeien in die gevangenis gesit vanweer Herodias, die vrou van Filippus, sy broer, want Johannes volgens sê, dit is enige oordeel van haar te hê nie. En dan gaan het so verder af, daar is vers 6, maar by die viering van die verjaardag het Herodes die dochter van Herodias voor hulle gedans en Herodes behaag, daarom het hy met die eedbeloof van haar enige gesê wat sy vra, toe sê sy nadat sy daar haar moeder aangids was, gee my hier op die skottel die hoof van Johannes die doper. En die koning het treurig geword, maar terwille van die eed van die feestgenote, het beveel dat gegemis word en hy het gestuur in Johannes in die gevangenis onthoof. So, wie was hierdie? Dit was Herodes Antipas. Herodes Antipas. So, hy was ook bekend as Herodes die viervors. So, Herodes Antipas, en hy was ook betrokken met die kruisiging van Jesus. So, dit is wie Herodes die viervors was. So, nou gaan dinge bietjie meer vir jou sens maak. So, manne hen, sê hulle, het saam met Herodes Antipas groot geword. Maar wat nou baie interessant was, alhoewel hulle saam groot geword het, het die een een prediker geword onder Christenskap en die ander een het hulle vervolg. En daaruit kan ons een les leer. Ons kan daar een les leer dat een mens het vrye wil om te kies. Jy kan kies wat reg en verkeerd is in die lewe. Die Heer het vir jou vrye wil gegee. Maar hy het gekies om Jesus te dien. Hy het gekies om Jesus te volg. En hy het 'n prediker geword in Antiochië. Terwyl Herodes die kerk basies vervolg het en Johannes die Doper vervolg het. Hy het 'n keuse gehad. Jesus het voor hom gestaan en hy het vir Jesus gesê, doen wonderwerke. Hy wou 'n teken van Jesus sien. Hy kon ook geglo het. Hy kon ook 'n volger van Jesus geword het, maar hy het nie. En daarom wil ek sê, vandag se tyd word al soveel teachings gegee. Ek het onder andere het ek al gepraat oor hierdie bloedlynvloek leerstelling. En hierdie sluit ook daarby by aan. Dat hulle vir jou sê, nou, omdat hy so was, dan is ek ook nou so. Wel, hier sê dit ook, man, hy het saam met hom groot geword. Hy was in hy, dis, hy was daar. Maar hy het anders uitgedraai. Want die lewe het vrye wil. Jy kan kies, gaan jy die Here dien of gaan jy die duivel dien? Jy kan kies, gaan ek aan God gehoorsaam wees of gaan ek aan die duivel gehoorsaam wees? Jy kan kies, gaan ek die Here volg, gaan ek die Bybel volg, gaan ek dit of nie? Ek het in die week te praat ek ook weer eens met 'n persoon, vir my sê, ek sukkel om die Here te dien. Sê ek, nee, jy sukkel nie, jy wil nie die Here dien nie. Maak 'n keuse om die Here te dien. Dis 'n keuse, om God te dien is 'n keuse. Jy maak 'n wilsbesluit. Ek gaan die Here dien. En dan raak jy gehoorsaam aan die woord. Jy moet die eie ek kruisig. Dis wat mense sê, jy moet jou kruis opneem en my volg. Jy moet die vlees af lê. Jy het 'n vrye wil om te kies. Die Here het ons almal vrye wil gegee. Weet jy, selfs as jy kyk, selfs die engele het vrye wil. Maar die verskil tussen 'n engel en 'n mens. As 'n engel een keer sondig geval, Jesus het nie vir 'n engel gesterf nie. As 'n engel een keer oortree, is hy verby met hom, hy gaan in die helweland. Dis waar die gevalle engele ook van hang, om 'n klomp van hulle. Onthou toe die duivel gevalle, die duivel het ook vrye keuse gehad. Hy het gekies om teen God te gaan. Hy was nie geskep as die duivel, hy was geskep as 'n engel. Maar net vir interessant, so mens het vrye wil en vrye keuse. Nou gaan hy so ver, so ons gaan also sien, dis die predikers wat daar genoem word, en dan sê daar so in vers 2, en terwyl hulle besig was om die Here te dien, wat beteken dit, om die Here te dien? Iets wat baie uitstaan is hier, onder andere Barnabas en Paulus, die Bybel sê duidelik, terwyl hulle besig was om die Here te dien en te vas, het die Heilige Gees gesê, sonder na Barnabas en Saulus van my af. In die eerste plek, die eerste plig, of die eerste verantwoordelikheid van enige persoon,
voordat jy nog dink om in die bediening in te gaan, voordat jy nog dink om 'n pastoor te word, of 'n berader te word, of iets te wil wees, die eerste verantwoordelikheid wat jy het, is om eerstens 'n kind van die Here te wees. Is om die Here te dien. Ek het al baie keer gesien, ek sien dit baie in die bediening. Dit is my so ironies. Almal wil iets wees in die bediening. En dit, ek bedoel dit nou nie lelik nie, maar dit is so. Almal wil iets wees in die bediening. Of een wil, hulle roem daarop, ek is 'n berader, ek is 'n pastoor, ek is 'n dat, ek is 'n dit, ek is 'n dit. Maar niemand, dan vraag ek jou, wanneer jy wil, jy is nou dit en jy wil nou so wees, maar wanneer is jy dan nou 'n kind van die Here? Jy sien, word eers 'n kind van die Here, dien eers die Here, en dan sal die Here jou vat waar jy wil gebruik, waar jy nodig het. Ek het al baie keer gekry, dan hou hierdie kursusse. Hoe vind jou roeping en dit? Dis menslik. Dis snaar daai. Dan hou hierdie kursusse, wat hulle vir die mense sal sê, wat is nou hulle roeping in hulle lewe, en waarvoor, wat is nou hulle bediening, en wat is nou dit, en wat is... Wie bepaal dit? God of die mens? Die Heilige Gees of die mens? Weet jy, ek het al snaakse goed in die kerke beleef. Hulle hou tot konferensies, ne, waar hulle mense leer om te profeteer. Hoe leer jy mense om te profeteer? Weet, hulle, dan hou hulle hierdie disipelskap kursusse, om jou te leer om te sê, okay, dit is nie jou roeping, dit is, want ek kry baie keer die vraag, hoe weet ek wat is die roeping in my lewe? Nou, hooplik gaan ek vanaand die vraag antwoord. Hoe weet jy wat is die roeping in jou lewe? Want in die eerste plek is het soos van, word jy eers 'n kind van die Here? Dien net eers die Here opreg, vergeet van wat jy wil wees. Vergeet van wat jy wil wees. Word 'n kind van die Here. Punt. Weet jy, ek kry dit so baie. Hoe baie mense, hulle wil, ek het op 'n stadium was dit nog hulle storie gewees. Elke tweede, derde ou wou pastoor word. Maar meeste van hulle het die duiwel van die kinderbybel gedien. Almal wil 'n pastoor wees, maar niemand wil die werk doen wat daarbij gepaard gaan nie. Ek wil vir jou net een ding waarsku, die bediening is nie vir sissies nie. Word dit eers 'n kind van die Here. As jy genuine, hoor my mooi vanaand wat ek hier sê, God wil ons gebruik, God wil mense gebruik, hy wil jou gebruik. En elkeen van ons het 'n roeping. Elkeen van ons het 'n doel, elkeen van ons het 'n funksie. Die Here wil ons gebruik. Maar punt nommer 1 is, leer eerstens om God te dien. En wat het sy hierso, terwyl hulle besig was om die Here te dien, terwyl hulle besig was om die Here te dien, jy kan nie dien as jy nie die Here kan dien nie. Jy kan nie ander bedien as jy nie eers die Here kan dien nie. Weet jy wat is 'n mooi ding wat ek eendag iemand gehoor sê het? First talk to God about people before talking to people about God. En dit is nogal die waarheid. Kom eers by die Here uit. Dien eers die Here, sodat jy kan luister na sy stem. Sodat jy kan weet wanneer hy praat, sodat jy kan weet wat hy van jou verwag. Word eers 'n kind van God. Jy sien, om die Here te dien beteken om te doen wat die Here welbehaaglik is. Hoe dien ons dan die Here? Ons doen wat God welbehaaglik is. Wat behaag die Here? Geloof. En dan sê Romeine 12 vers 1, daarom moet julle liggame stel as 'n lewende en heilige offer. Jy dien die Here met jou leefwyse, hoe jy leef, wat jy doen. Jy dien die Here deur bereidwillig te wees om gebruik te word. Jy stel jou liggaam, jouself as 'n lewende heilige offer aan die Here. Jy leef in lof en aanbidding. Jy leef deur geloof. Jy leef 'n lewe van gehoorsaamheid aan die Here en aan die woord. Jy weet wat is vir my die interessante ding? Ek kry dit so baie, waar mense vir my, sal hulle sê, bid saam oor hierdie groot saak. Maar oor die klein saak, nee, dis ok, jy weet, waar nie, bid net saam oor die groot saak. Hoe kan die Here jou vertrou met 'n groot saak, as jy nie eens gehoorsaam kan wees in die klein saakie nie? Hoe kan die Here jou vertrou met groter dinge, as jy nie eens getrou is aan die kleinste dingetjie nie? Weet jy, dit is die mentaliteitsprobleem wat mense van vandag se tyd het.
Hulle verwag die Here moet die groot deure oopmaak, maar hulle is nie getrou eers aan die minste nie. As die Here vir jou op 'n plek sit waar jy die minste moet wees of die minste of mense is tevrede daarmee nie. En hulle sal nie hulle jy sal nie daai ding doen nie, want jy wil daai hê. As jy nie daar gehoorsaam is nie, kan jy ook nie gehoorsaam daar wees nie. As jy nie getrou is in die minste nie. En Jesus gebruik hy gelykenis van die 10 ponde. Wat hy vir hulle die een het hy 5 gegee, die ander een 2, die ander een 1. Hy gesê wie getrou is aan die minste, sal ook getrou wees aan die grootste. As jy nie eens getrou is aan die kleinste nie, hoe kan die Here jou vertrou met groter dinge? As jy nie eens gehoorsaam is aan die simpelste opdrag wat die Here jou kan gee nie, aan die eenvoudigste dingetjies. Vyf jy sê, stel jy lichaam as 'n heilige lewende offer aan my. As jy nie daarin gehoorsaam kan wees nie, hoe verwag jy die Here met vir jou groter dinge gee? Hoe verwag jy die Here wil vir sê, ek gaan bedien jy nou ander, wat nou daai selfde ding sê? Hoe verwag jy dit? Jy sien, wees jy eers getrou. Maar leef in getrouheid. Wees diensbaar. Weet jy wat, dis wat die woord bediening noem. Jy is diensbaar. Wees diensbaar. Waar kan die Here jou gebruik? Jy moet, as jy regtig ernstig is, om vir die Here bruikbaar te wees, en vra vir die Here, bid in die oggend en sê, Here, wys my waar kan ek vandag vir u diensbaar wees. Jy sal verbaas wees, waar pop dinge uit. Een ou by die werk, doen dalk iets nie reg nie, of hy skeep iets af, en jy weet daarvan. En wat doen meeste van die mense? Nee, sal stil bly, laat, nee, dis sy probleem, ek gaan nie aan my nie, weet, laat hy dit maar uitsorteer, as sy job, is nie my job nie. Wel, as jy dan nie eens getrou kan wees, in die minste nie, hoe kan die Here jou vertrou met 'n groter staak, met 'n groter taak? Hoe kan die Here vir jou groter verantwoordelikheid gee, as jy nie eens jy verantwoordelikheid van dit kan hê nie? Maak het sin wat ek probeer sê. Die hele beginsel is dat ons het hierdie mentaliteit begin ontwikkel, ons is groter as ander, en ons is groter as die Here. En laat mense kom af my kwaad as ek dit sê, maar dis die waarheid. Mense het hierdie mentaliteit begin ontwikkel van almal is my iets verskuldig. Terwyl in die meantime is die Here ons absoluut niks verskuldig nie. Hy het vir ons 2000 jaar terug gaan aan die kruis, hy sê en gegee, die Here skuld my en jou absoluut niks. Hy is nie verplig om my gebede te verhoor nie, hy is nie verplig om te antwoord as my vingertjies klap nie, hy is nie verplig om laat ek hom moet voorskryf. Wie is die mens dat hulle die Here voorskryf? En in vandag sê dat julle gaan nie glo hoe baie mense skryf die Here voor nie. Luister 'n bietjie as mense bid. Hoe skryf hulle God voor? Wat hy moet doen, wat hy nie moet doen nie, hoe hy dit moet doen en waar, hoe hy moet antwoord, waar hy nie moet antwoord nie, wat hy moet antwoord, hoe hy nie moet antwoord nie, op hierdie manier en op daai manier, op hierdie manier, en dit is hoe ek het wil hê en in daai manier nie. Gaan wonder dat God antwoord nie gebede, baie vir baie mense nie. Want dit is die waaroor gebed gaan nie. Hulle was besig om die Here te dien. En terwyl hulle besig was om die Here te dien, nou hulle het 'n lang tyd in Antiochië gedien. Kyk gou 'n bietjie, gaan dit terug. Onthou nou, jy lees die Bybel in hierdie paar hoofstukkies. Maar onthou nou van dit Saulus weg is uit Jerusalem uit tot en met hy hierso nou gekom het, was 'n tydperk van 12 jaar. En omtrent nog 'n jaar het hulle nog hier bedien. Dis 'n bietjie lang tyd. En onthou jy op die pad van Damaskus? Ek wil my nie self vooruit hardloop nie, maar op die pad van Damaskus het die Here vir Saul gesê, dat hy met blindheid getref het, gaan na Ananias toe. En daar die Here vir gesê, ons gaan nou lees, het hy vir gesê, dit is nog nie nou die tyd nie, ek roep jou vir iets groots, maar dit is nie nou die tyd nie. Jy sê, maar daar gaan 'n regte tyd kom. En die probleem van die mense is, ons is ongeduldig. Ons is ongeduldig, ons is nie bereid om op die Here te wag nie, en ons is nie bereid om getrou te wees, tot en met die Here die deure oopmaak. Die probleem is, as ons verwag die Here moet, as ons nou oor ding sê, dan moet die Here nou antwoord. Terwyl die Here baie keer vir ons kan sê, dis nie nou die tyd nie. Dis nie nou die tyd nie, byt bietjie vas. Nee Here, dan maak ek my eie plan. En wat gebeur op die einde van die dag, maak jy gemors daarvan en blameer jy God. Dis wat gebeur.
Dis ook op baie mense se geloof daaronder lê, want hulle weet nie hoe om die Here te dien nie. Hulle weet nie hoe om die Here te dien nie. Want hulle word allerhande snerd geteach in die kerke en allerhande mentaliteit, hulle het 'n mentaliteit van Christendom wat totaal en al verdraai is. As jy kyk na Christendom vandag, dis 'n joke. En ek sê dit met baie respek. In baie kerke vandag dink ek as ek dit soek, ek krap my kom aan my genade tog. As Paulus vandag hier moet opdaag, wat se briefie sou hulle gekry het? En nie dit nie, wat se briefie sou ons gekry het? Julle verstaan wat ek sê. Want hoekom? Die mensdom dien nie meer die Here nie. Dit gaan, weet jy wat, mense gaan kerk toe met die mentaliteit. Ag, ek het nie vandag van die praise and worship gaan nie. Ag, ek het nie vandag van die preek gaan nie. Ag, die preek was vir my vandag. Ag, die boring, hy sê jy het vir my boring gepreek vandag. Ag, die diens was al weet al lank geweest. Ek het niks uitgekry nie. Wara. Punt nommer 1 is dit om in kerk te gaan. Om sodat jy iets moet kry. Sodat jy bedien kan word. Hæ? Dis die mentaliteit van die mens vandag. Hoekom gaan ons kerk toe? Wanneer gaan mense 'n bietjie kerk toe om sê ek gaan die Here dien? Wanneer gaan mense kerk toe as hulle uitstap en sê as jy kan uitstap en sê, Here, was u tevrede vandag hoe ek u geloof en prys het? Here, is u tevrede met hoe ek u vandag aanbid het? Here, het u behaag hoe ek vandag gedien het? Kom ons nou sê, as die kinders van die Here daai attitude begin kry in die kerk, wonder ek hoe gaan die kerk dan lyk? Wanneer gaan oor God en nie net oor wat kan ek uit die deur kry nie? Weet jy, vandag sit hy, ek sien dit in so baie dinge. Mense verwag net die Here moet oop hande sit en oop ore sit en maar hulle weet nie hoe die Here te dien nie. Want die mens het hierdie mentaliteit van God as hulle iets verskuldig. Terwyl my en jou skepingsdoel was ons om God te loof en prys. Iemand stuur my in die week 'n vraag en ek het amper die horrors gekry toe ek daai vraag lees. Ek kan nie glo pastore teach sulke goeders nie. Ons nogal 'n pastoor wat sulke goeders teach aan mense. Toe sê die persoon vir my, stuur die persoon vir my die boodskap en ek lees die boodskap en sy vra vir my enkel dit maak nie sin nie. Kan jy met hierop antwoord? Die pastoor het gesê God het mense gemaak omdat hy alleen was en hy wou iemand gehad het om mee te praat en om sy gedagtes mee te deel, sy hart mee te deel en. Ek val amper van my stoel af. Ek sê val in die eerste plek is daai pastoor, weet jy, is dit 'n pastoor wat jou gesê het? God is nie alleen nie. God is nie eensaam nie. Hy's God. God het geskep. Hoekom het God die heelal geskep? Die skepping geskep. Hy sê vir ons in die woord, kyk na die son, die maan, die ster, kyk na die heelal. Dit spreek van die heiligheid van God, dit spreek van die almag van God. God het geskep omdat hy almagtig is. Hy het ons geskep om sy almag te toon. Kyk na die natuur daar buite. Kyk na die heelal, weet jy, my verstand is so klein. Mense gaan doen julle self eens. Daar's 'n prediker baie van julle sal nou ken, Louis Giglio. Hy het 'n ding gedoen van how great is our God and indescribable. As jy nie, jy moet daai goed gaan kyk. If it's gonna blow your mind. Hy sê dit ook so, it blows my mind. Gaan doen julle self eens. Ek sal julle organise met dit. Maar in elk geval, julle moet dit gaan kyk. En ek dink dit sal op YouTube wees. Jy gaan net in Louis Giglio en dan tik jy daar so in indescribable of how great is our God. Want hy praat van die planete en die goed. It's gonna blow your mind. Maar jy moet eers indescribable kyk en dan how great is our God. Want dit volg so op mekaar. Maar eers indescribable dan. Maar okay, long story short. Die hele ding is net, God se almag is groter as wat ek en jy ooit kan besef. En dis waarvoor ons geskep is, ons om God te loof en prys. Wanneer jy kerk toe kom maar daai attitude. Kyk bietjie hoe stap jy anders hier uit. Weet jy, kom ontmoet mense nie, hoekom ontmoet die Here nie meer met mense nie? Want hulle het vergeet wie God is. Maar oor hulle terwyl hulle besig was om die Here te dien en te vas. Nou ek gaan nou bietjie net so vinnig net so vlugtig raak oor, maar hulle het gevas. Waarom het hulle gevas? Waar dink jy het Paulus en Barnabas gevas? Dink jy hulle het gevas om God te vra vir iets? Dink jy hulle het gevas om God se arm te draai oor iets? Nee. Wat was hulle mission? Hulle wou
die evangelie verkondig. Hulle wil mense bereik. En hulle gaan vas. Hulle gaan soek God se aangesig. En hulle gaan vra vir die Here en hulle gaan bid die Here oor hierdie saak om die evangelie te gaan verkondig. En kyk wat gebeur. Terwyl hulle besig was om Here te dien en te vas, het die Heilige Gees gesê. Nou, as ons net so vinnig gaan praat, waarom vas 'n mens? Ek kry baie vrae oor vas. En weet jy wat, daar is so baie snaakse teachings. Ek gaan nie vanaand op ingaan op te diep detail nie, want dit is 'n hele teaching om sye. Maar daar is so baie oeg, mense, ek het al kursusse gesien wat hulle tot doen in vas. Dat ding om myself. Ag, genade tog, jy mis die totale punt. Blaai gaan my ook dan na Jesaja 58 toe. Kom, ek gaan vir julle in 'n baie kort opsommingkie gesê, wat is vas? En hoe werk dit? Want dan kry ek hierdie vraag, wat van die Daniel vas en wat van die Habakkuk vas en wat van die Adam en Eva vas en wat van die leeukuil vas en ek weet as 'n vas kry jy nog nie. Daar's Mufasa. Dit klink dit of mense wil Mufasa die hele tyd. Weet jy, mense is meer behep, hoor gou hierdie wat ek nou vir jou gaan sê. Hoor my mooi wat ek nou vir jou gaan sê. Mense is meer behep oor die metode van vas as oor die rede van vas. Luister mooi wat ek hierso sê. Mense is meer gepla oor die metode van vas as oor die rede vir vas. En nou gaan jy verstaan hoekom ek dit sê. Ek wil hê jy moet gou iets in jou agterkop hou. Daar's 'n liedjie wat ek sing, When I Lay My Isaac Down. When I lay my Isaac down, broken heart but my father's proud, on the altar here he lays. En dan kom hy daar staan en basies sê, it's not your Isaac that he wants you. Maar kom ons kyk gou oor die ware doel van vas. Onthou wat ek gesê het, mense is meer behep oor die manier van vas en die metode van vas as wat hulle die rede of die doel van vas opvolg. Jesaja 58 en ons gaan daar se lees vanaf vers 5. Wat dit sê die woord, hier is die Here wat hier praat. Luister wat sê die Here, wat is die doel van vas? Hy sê, is dit die vas wat ek verkies? Vers 5, Jesaja 58 vers 5. Is dit die vas wat ek verkies? Die dag as die mens sy siel gaan kwel, dat hy sy hoof buig soos 'n biesie en sak en as uitsprei om sy bed te wees. Noem jy dit vas en 'n dag wat die Here welbehaaglik is? So hy sê hierso. Nou, daar's kerkgroepe en ek niks daarteen nie, dis wat hulle doen. Maar wat in sak en as gaan val. Hulle dra 'n sak en as en hulle skuur hulle self, hulle gooi as en hulle slaap daar en hulle doen letterlik hierdie ding. Maar hoor wat sê die Here? Hy vraag, is dit die vas wat ek verkies? Die dag as die mens sy siel gaan kwel. O, Here, my siel is gaan en dan roep die kerke 'n vasdag. Kom ons as gemeen ons vas nou saam. OK. Ek weet die Pinkster, ek is self Pinkster, maar weet jy wat? Hulle gaan my teen in die Pinkster gemeenskap uitskop voordat ek nou alles kwytraak. Want dit is regtig, hulle is besig met goed wat, ja. En ek preek nie, hoor my mooi, ek word nie beïnvloed deur 'n kerk nie. I'm gonna preach the word. Hy sê, is dit, dat die mens sy siel gaan kwel, dat hy sy hoof buig soos 'n biesie en sak en as uitspree om sy bed te wees. Noem jy dit vas? En 'n dag wat die Here wel behaaglik is. Noem jy dit vas? Is dit nou vas? Dink jy nou jy vas? Doe vas al. Hy sê, is dit nie die, kyk hier wat sê die Here, is dit nie die vas wat ek verkies nie? Dat jy losmaak die bande van goddeloosheid. Dat jy afval die stroppe van die juk. En vry laat weggaan die verdruktes en elke jukstuk inbreek. Is dit nie dat jy jou brood breek vir hom wat honger het? En die ellendiges swerwelinge in die huis inbring nie? As jy iemand sien wat naak is, dat jy hom klee en jou vir jou eie vlees nie verberg nie, dan sal jou lig deurbreek soos die dageraad en jou genesing skielik uitspruit en jou geregtigheid sal voor jou uitgaan, die heerlikheid van die Here jou agterhoede wees. Dan sal jy roep en die Here sal antwoord. Jy sal skree om hulp en hy sal sê, hier is ek. As jy van jou verwyder die verdrukking, die uitsteek van die vinger, né? En die leenagtige woord. En jou siel laat uitgaan na die hongerige en die neergebose siel versadig,
Dan sal jou lig gaan op, jou lig opgaan in die duisternis en jou donkerheid wees soos die middag. En die Heere sal jou gedurig deurlei en jou siel versadig en dorre plekke en jou gebeente sterk maak. En jy sal wees soos 'n tuin wat goed besproei is en 'n fontein van waters waarvan die waters nooit teleurstel nie. Ek sien daar is nog een groot verskil in die vas wat die Heere verkies en die vas wat die mense sê. Hoe nee, met die Daniel vas gaan doen en die Leeukel vas gaan doen en jy moet die Bloubol vas gaan doen en jy moet die weet jy wat se vas nog gaan doen nie. Hoekom doen jy dit? Hoe nee, wat ek vertrou die Heere vir hierdie saak. Hier sê die Heere iets anderste. Wat sê die Heere eintlik hier? Die doel van vas, die ware doel van vas, is om my aangesig te soek. Is om nader aan my te kom. Is om terwyl jy vas, ook jou te breek met jou sonde en jou ongeregtigheid. Om jou hart te bekeer, om weer broederliefde toe te pas, waar het nodig is. Om weer Jesus, basically, vir die mensdom te wees. Om Godse aangesig te gaan soek. Om Godse wil te gaan soek. Daai wat hy alles noem, het Jesus dit nie ook genoem wat hy gesê het, wat dit gedoen het aan die minste van my broers, het dit ook aan my gedoen nie? En dis alles wat die Heere hier noem. Jy sien, die ware doel van vas, is om Godse aangesig te soek, om Godse hart te soek. Is om nader te kom aan die Heere. Is om, wanneer die wereld jou begin verswelg, en jou begin weg, om weer die dinge weg te sit, een kant is die jikke af te gooi, los te maak, die goed wat jou bind. Dis die mense, ja, as jy wil breek met die sonde, gaan vas. Dis nie jy breek met die sonde nie. Die vas is om Godse aangesig te gaan soek. Jy moet jou hart bekeer, en dan besef van, Here, ek is bezig om droog te maak. En nou sluit ek my af vir die rest nie goed. Nou sê die mense, ja, maar hoe moet ek vas? Wat ook nie? Hoor die enigszins hier wat die Here sê, wat jy mag en jy mag eet nie, en hoe jy mag en jy mag doen nie? Nee. Wat is die doel van vas waarna die Here kyk? Hy kyk na jou hart. Al doen jy wat te vas, wat gaan jou hart aan? Kan ek jou gou iets vertel? As jy kan vas tot jy, maar soos met Ramadan, wat hulle nou doen, jy kan vas tot jy uitgeteer is. Ne? Maar jy kan nog steeds schorloos wees, jy kan nog steeds nie doen wat jy hier sê nie. Weet jy wat, jy vas nie, jy diet net. Dit is basically al. Vas moet jou hart verander. Vas moet jou gesindheid verander. Vas moet jou nader bring aan die Here. Om God dieper te soek en te vind. Dit gaan oor Godse hart. Dit gaan nie oor die metode van vas nie. Dit help jy wil vas, maar jy gaan soek nie die aangesig van die Here nie. Weet jy, een van die groot dinge wat ek ook vandag tyd sien, vas is nie die metode om Godse arm te draai vir sake nie. Baie mense sê nie, hulle gaan nou vas, dat die Here nou hulle gebed moet verhoor. Jy kan nie Godse arm draai deur vas nie. Jy gaan vas tot jy riempies is, tot die klippe toe is. Jy gaan uitgeteer en vrek van die honger. Jy gaan nie Godse arm kan draai nie. Vas is 'n hartsaak. En dis ook om, die Here soek jou hart. En as mense my vra van wat 'n metode is om te vas, vas is waar die Here jou lei om dit te doen. Ek gaan jou voorbeeld gee. As jou hele dag opgeskeep word deur jou selfoon, en jy weet, hierdie is die ding wat jou tyd van God steel. Hierdie is die ding wat verskeuring maak tussen jou en God. Hierdie is die ding wat jou in sonde laat val. Hierdie is die ding wat veroorsaak dat jou verhouding met God verkoel. Want die mense is in ons deesdae so. Weet jy wat is my die beste van alles? Hierdie afgelope week was ek verskriklik besig geweest. Ek het bitter, bitter min op myself en uitgekom. En by my WhatsApp, ek was rarig druk besig. Die bediening hou my rarig besig. Dit is geweldig baie werk in die bediening. Ek het rarig baie werk. Ek het nie rarig een hele span met my help nie. En die beginsel is niet, op die einde van die dag, kom ek nie by my boodskappe uit nie. Ne? Weet julle hoe het van die mense op my kuis geleer die afgelope 2 weke? Noem myself, jyne mense, weet jy wat, los bekeer die selfoon. Hoekom gaan jy nie, as jy niks van my hoor, hoekom gaan jy nie in die binnenkamer nie?
Jy het nie my nodig om die Here te om die Here te aanbid. Jy gaan in jou binnekamer. Nee, en dit is die probleem. As jy weet hierdie ding hou jou weg van die Here af. Wat se vas gaan jy doen? Here, vir die volgende maand stel ek jou belang in daai ding nie. Ek gaan want so ek het gepreek toe sê hoeveel keer op 'n dag kyk jy op jou foon vir boodskappe en vir WhatsApps en vir Facebook boodskappies. Weet jy wat? Los 'n bietjie daai foon en vat 'n bietjie jou Bybel en maak 'n bietjie jou Bybel soveel keer oop op 'n dag soos wat jy jou foon oopmaak. Gaan soek 'n bietjie vir 'n boodskap in die Bybel soos wat jy op Facebook gaan soek of op WhatsApp gaan soek. Gaan doen 'n bietjie dit, né? Nee. En as jy iets wil weet wat jy gewoonlik gaan Google dit bietjie die woord, né? Nee? Gaan lees 'n bietjie die woord. Gaan spandeer daai tyd in die woord. Kom ons kyk 'n bietjie na 'n maand of net na 'n maand. Hoe lyk jou geestelike lewe? Kan ek vir jou sê, mense moet detox van hierdie goeders af. Want dit het 'n afgod geword. Ja, ons gebruik die tegnologie om die koninkryk uit te brei. Ons gebruik die tegnologie om die evangelie te verkondig. Die Here het dit vir ons gegee as 'n tool om dit te doen. Maar weet jy wat? Mense leef vandag in hulle selfone. Kom ek wees jou eerlik, as jy vandag jou selfoon verloor, jou komputer en jou selfoon verloor. Hoe gaan dit jou lewe impakteer? Weet julle wat is my baie interessant, né? En dit is regtig die waarheid. Ek is self ook skuldig aan onthou. Ek preek vir myself, ouens, moenie dink ek haal net mense uit. Ek preek hierdie goed, weet jy wat ons lewe in 'n moderne samelewing met al hierdie goed. Maar weet julle wat? Ek het groot geword in 'n era sonder selfone. Ek weet van die jonger mense gaan dit nou nie weet nie, né? Maar kyk, ek spot aan die dag vir Eileen. Ek wil vir my kinders een van die ou Nokia 5110s gee. Ek gaan kyk waar is my 5110. Dan wil ek vir hulle sê, gaan tik gou vir my boodskap op hierdie ding. Ek wil kyk of hulle dit reg kry. Of ek wil vir hulle 'n kode gee, dan wil ek hulle sê figure die kode uit. Weet wat soos 'n boodskapie. Hulle gaan dit nie kan doen nie. Hulle gaan nie eers weet wat dit is. Ander dag te kry my kinders een van my kassette, my tapes. Ja, dis so lank, dis ek gaan nog gaan nie so oud te sukkel. Hoe lank sal hulle al? Te kry een van my tapes, né? Nee. Wat se ding is dit? Dis 'n tape. Wat doen hy? Ek speel aandag 'n plaat. Hierdie Kylie is 'n dis 'n groot CD. Jy weet dit is van okay, ek het in daai era groot geword, né? Nou weet julle wat is vir my anderste van daai tyd en nou. Daai tyd het ons nog briewe geskryf as ons mekaar wil kommunikeer. Weet jy wanneer familie en vriende by mekaar gekom het, hulle gekuier. As hulle by 'n tafel gesit het, mense met mekaar gesels. Daar was kommunikasie. Daar was nie ding van ek gaan nou in my kamer eet nie en ek gaan vir die TV lê nie. Weet jy, ek het groot geword om ons TV wat ons in die huis gehad was 'n wit en swart TV, so groot. My pa was nie ou vir regtig vir TV. Hy het once in a while TV gehad en nie gekyk once in a while TV gehad. Hy was nie regtig groot TV ou nie. Ons het 'n wit en swart TV gehad. Weet jy hoe lyk ek onthou nog daar's eens yes, nou is dit baie lank terug. Daar weet jy hoe stupid lyk kinderstories in wit en swart. Nou ek gaan dink. Maar die beginsel is dit was daai tyd was daar kommunikasie en weet jy wat was anderster ook geweest? Gaan kyk 'n bietjie hoe vol was die kerke. Gaan kyk hoe vol was die kerke. Kyk hoe die mense daai tyd ook aan God gedien. Gaan kyk 'n bietjie hoe min vals prediking was. Daar was vals prediking, maar gaan kyk hoe min was dit geweest. Van hoe kom? Weet jy wat? Ek het in 'n tyd groot geword waar ons nog moes ensiklopedieë lees om navorsing te doen. Daar was nie Google nie. Ja, ek is ouer as Google. Prys die Here. Weet julle, dit het so vandag se tyd ek vra nou die dag as ek van my kinders algemene vrae vra. Of net algemene goeders vra. Hulle het nie 'n klou waarvan ek praat nie. Hoekom? Ons moes nog antwoorde gaan soek in 'n biblioteek. Ons moes nog lees. Weet jy van vandag se tyd se kinders kan nie lees nie. In die skool het hulle ander dag het ek gehoor van 'n geval van waar 'n hele klas, ek dink hulle was, ek weet nie wat se graad was hulle gewees nie, kon nie een van hulle kinders lees nie. Maar hulle weet om te chat op WhatsApp. As jy gaan vas, wat steel die tyd van God in jou lewe? Maak dit sens wat ek probeer sê. As daar iets anders is wat die Here vir jou uitwys, breek daarmee. Dis wat hy hierso van praat, want hoor wat sê daar in Jesaja 58. Hoor wat hy sê hierso. Hy sê, is dit die vas wat ek verkies, dat jy losmaak die bande van goddeloosheid? So, as jy gaan vas, maak los die bande van goddeloosheid.
Haal af die stroppe van die juk. Wat is dit? Wat is die juk? Dat is die osse wat jy so instel, hy is vast, hy is gebonden. Wat hou jy gebonden? Haal af die jukke. En vry laat weggaan die verdruktes. En elke juk stikken breek. Is dit nie dat jy jou brood breek vir hom wat honger het? Terwijl jy vast, gaan doen mykie welsheidswerk, gaan doen mykie liefdadigheidswerk, gaan mykie uit op straat, gaan verkondig mykie die evangelie. As jy iemand sê wat naak is, laat jy omkleed en vir jou die eie vleesie verberg, dan sê jy licht deurbreek, soos die dag geraad. En jou genesing skielik uitspreid. Wat sê die Heere, weet jy, gaan pas broederliefde toe. Weet jy, as jy jou siel laat uitgaan naar die hongerige en die neergeboe siel versadig, wat is die doel van vas? En wat een vas moet ek doen? Daniel vas en hoeveel vas en wat een vas is daar nog? Ek ken nie eens al die goed nie. Ek weet as, daar is, ek weet as die 40 dae vas en dan is daar die droe vas en een nat vas en een vleis vas en ek weet nie wat sy vas nog nie. Ok, en die doel daarvan is? Dit is by the way, net so terloops, daar is iets as Daniel vas nie. Is, wees het my nie woord. Daniel het nie gevas nie. Dit was sy levenswijse, dit is hoe hy geëet het. Dit was sy normale, dit is sy levenswijse gewees. Dit was sy diet nie, dit was ook jy vas nie. Net so by the way, van wat sy Daniel vas. Dit was sy levens, dit was sy leefstijl. Net so by the way. Kom ons gaan vers 2, nou is ook, ek is een bykie baie lang op hierdie punt, maar ok, jylle kry die punt wat ek bedoel. Ek wil ook het vir mense sê, as jy gaan vas, en jy besluit, jy gaan nou, soos nie eet nie, drink nie, die type goeders doen, maar net die, al wat ek vir mense sê, is wees net wijs. Moe nie goeders doen wat, want mense vraag my, ek is een diabeet, ek kan nie sonder kos of sonder dit nie, moe nie goeders doen wat jou medies gaan, want jy krij nou wrachtig krij jy predikers, en ek wil vraag en sê, weet jy wat, jy is redig roekeloos, dier dit te sê. Nee, al, maak asof wat sy kwaal die persoon het nie, hulle kan ook een diabeet wees, hulle kan ook, wat is, nee, jy drink drufas, jy drink drufas, jy die geloof, jy sal kracht krij die geloof, en die Heer het gesê, die brood, hy sê, hy sal leef dier elke woord, dier die woord van die, jy drink die brood, dan denk ek en sê, weet jy wat, jy is onverantwoordelik, jy kan, onthou dit in gedachte, jy kan aangeklaag word, vir die persoon, he, wat jy daar raad vir gees, predikers moet versichtig wees, wat hulle vir mense teach. Moe nie goeders doen wat jou medies gaan benadeel nie. Bijvoorbeeld, as jy weet jy is een diabeet, en jy weet jy moet iets eet, en jy weet jy moet iets doen, wees net wijs, verstaan jy? Ek vraag nie vraag, kyk God na wat jy nie eet nie, of kyk God na jou hart? Ek sê moes, al eet jy niks vir een jaar, maar jy leven is gordeloos, jy doe nie die goed nie, dan die het jy net, jy word het maar. Dit verander niks. Die doel van vas, is om jou hart en jou geest te verander om God te soek. Nou kom ons daar so in Handelinge, vers 2, ek is volgens bezig met vers 2. Terwyl hy bezig was om die Here te dien te vas, het die Heilige Geest gesê, sonder na Barnabas en Saulus vir my af, vir die werk waarvoor ek hulle geroep het. Nou ons kan aflei vir hierdie vers, want kyk die antwoord wat die Heilige Geest hier gee. Sonder hulle twee vir my af vir die werk waarvoor ek hulle geroep het. So ek kan aanneem dat hulle het gevas vir die doel, want wat was die Heilige Geest se doel? Wat was hulle doel gewees? Dan kom ek vir jou wys, wat, as jy gaan kyk, wat was Paulus se doel gewees? Paulus, die Here het hom uitverkies om iets spesifieks te gaan doen vir hom. En as jy gaan lees, daar is in Handelinge toe die Here hom geroep het, het daar in Handelinge hoofstuk 9, ons kan het terugblad na Handelinge hoofstuk 9 toe. Dan hierso, dit is toe Saulus nou op die pad op Damascus was, ne? Dan vers 15. Kyk wat was, want daar die Heilige Geest gesê, sonder hulle af vir die werk waarvoor ek hom geroep het. Nou, waarvoor die Heilige Geest geroep? Vers 15, Handelinge 9 vers 15. Maar die Here sê vir hom, gaan, want hy is vir my een uitverkore werktuig, om my naam te dra voor nasies en konings en die kinders van Israel. Want ek sal hom toon hoeveel hy vir my naam moet lei. Dit was sy roeping gewees.
Maar die Here sê vir hom, daar sê die Here vir hom, Saulus nie nou nie, byt bietjie vas. En 13 jaar gaan verby. En op 'n dag, terwyl hulle besig was om te vas, het die Heilige Gees gesê, sonder nou Barnabas en Saulus vir my af vir die werk waarvoor ek hulle geroep het. Daar het 'n dag aangebreek waar hy gesê het, dis nou die tyd. Dit was die daardie tyd te Saulus, dis nou die tyd. Hoekom? Wat was die verskil? Op daai stadium, alhoewel hy fariseer was, alhoewel hy Jodeus was, het Saulus nie die openbaring van die kruis ontvang nie. Hy het nie verstaan nie. Hy het nie die evangelie verstaan nie. En in hierdie tyd het die Here hom geleer en het hy 'n pad met die Here gestap. En die Here het hom voorberei. En nou was hy gereed gewees vir 'n groot roeping. En weet wat, ek sê prys die Here daarvoor. Want ek en jy het 3/4 van die Nuwe Testament te danke aan Paulus. Hy het meeste van die briewe geskryf. Van as jy kyk, van Romeine tot Filippense. Is alles Paulus se briewe. En dit was aan ons geskryf gewees. Right, kom ons gaan verder. Hier kan ons sien hoe God ook daardie versoek waaroor hulle gevas het verhoor. So waaroor het hulle gevas? Oor daai taak waar die Heilige Gees hulle voor geroep het, oor die roeping waaroor die Heilige Gees hulle geroep het. Kan jy dit sien? Want hoekom sal die Here hulle pertinent op daai ding antwoord as hulle oor iets anders te gevas het? So hulle het gevas oor die roeping wat die Here vir hulle gehad het. En die roeping wat die Here gehad het is dat hulle die evangelie gaan uitdra, dat hulle vir sy werk gaan werk, dat hulle gaan uitgaan. So hulle het gevas daaroor. En die Here gebruik hulle. Want hoekom? Nou kom ons by hierdie ding van hoekom het die Here hulle gebruik? Hulle het daardie diepe begeerte gehad. En dis waar hulle gevas het, dis waar hulle die Here se aangesig gesoek het. Hulle het God se wil gesoek. Hulle wou God behaag. Hulle het die Here gedien. Kan jy daai ding sien? Hulle het die Here gedien. Hulle wou God behaag. Die Here het vir hulle gesê, Paulus weet, hy het vir my roeping gegee. Ek vas oor daai roeping. Here, ek wil vir u dit doen. Ek het die begeerte wat my dryf om die evangelie te gaan uitdra. En die Here hoor hulle. Jy sien, baie male wil ons roepings delegeer. Jy sien, hulle het gevas oor daai spesifieke roeping. Maar ons delegeer baie keer die roeping wat die Here vir ons gee. En waar die Here ons wil gebruik, dan delegeer ons. Wat bedoel ek daarby? Die Here wys aan jou iets spesifieks. Jy sien iets raak. Iemand in nood, 'n situasie, 'n probleem, 'n dit of 'n dat, wat ook al. En die Here bring dit op jou pad. Jy sien dit. Hy deel dit met jou. Maar wat doen jy? Pastoor, hierso is mense wat van die pad af is, wil jy 'n bietjie gaan huisbesoek doen daar asseblief. Dankie pastoor. Wat doen jy met jou roeping? Onthou wat ek gesê het in die begin. As God jy nie kan vertrou eers met die minste nie. Hoe kan jy vertrou met groter dinge? Jy sien mense in nood. Pastoor, die kerk moet help. Jammer, maar ek weet nie eers wie's die mense nie. Ja, maar pastoor, hulle moet dan gehelp word. Okay, maar hulle is op jou pad gestuur. Ja, maar ja, ek kan hulle nie help nie. Ek het niks met hulle mee, jy moet hulle help. Wat het ons gelees oor die vas? Kan julle sien hoe ver mis Christendom vandag die punt? Dan kry ek vraag, nou hoe weet ek wat is my roeping? Hoe gaan jy weet wat is jou roeping as jy deeltyd jou roeping weggee? Maak dit sin wat ek probeer sê. Die Here gebruik hulle. Ek wil sê, doen wat op jou pad gestuur is. Doen en wees gehoorsaam en getrou in wat die Here op jou pad plaas. En hanteer dit. Jy sien, God het hulle uitgesonder. Hoekom het die Heilige Gees spesifiek vir Barnabas en Saulus uitgesonder? Hy sê, so sonder nou Barnabas en Saulus vir my af, vir die werk. Want die Here het gesien daai begeerte wat in hulle is.
En die Heilige Gees het hulle geroep. Nou, kry ek ook weer eens hierdie vraag. Baie male vra ons dan, maar hoe weet ek as die Heilige Gees my roep? En baie mense verwag die Here moet met hulle praat soos met 'n weerligstraal wat uit die hemel uitval of hulle tref of hy moet met 'n hoorbare stem praat. Dit is nie hoe God werk nie. Die Heilige Gees spreek tot jou hart. En in hulle geval het hulle gevas en gebid, hulle het die diepe begeerte gehad. En hoe spreek die Heilige Gees met jou? Hoe antwoord die Heilige Gees jou in vandag se tyd? En hoe weet ek byvoorbeeld ek is geroep? Want baie mense vra my, Mynke, hoe weet ek is geroep? Punt nommer 1, kom ek sê, jy vra, hoe weet ek of ek geroep is vir 'n spesifieke bediening, of vir hierdie bediening, of vir daai werk, of hierdie werk, hoe weet ek dit? Punt nommer 1 is, jy sal 'n diepe begeerte hê in jou gees oor daardie saak. Dit sal vir jou 'n punt van belang wees. Jy sal 'n begeerte hê, dit is wat ek, Here, ek wil in my hart. Ek het hierdie begeerte om dit te doen. Nie om jouself lofwaardig te maak nie, maar om vir die Here diensbaar te wees. Die Here sal vir jou dit daai passie in jou gee. En tweedens, jy sal die stem van die Heilige Gees diep in jou gees hoor. Wat jou gaan aanmoedig, wat jou gaan motiveer die hele tyd. En hy gaan jou die hele tyd herinner daaraan. En hy gaan jou die hele tyd dryf na daai roeping toe. Hy gaan jou die hele tyd druk na daai roeping toe. Jy gaan daai begeerte hê en die Heilige Gees sal die hele tyd jou aanmoedig. En hy sal jou motiveer. En hy sal jou naderhand oortuig. En hy sal jou oortuig oor daardie saak. Dat dit is hoe dit moet wees. En weet jy wat doen ons mense gewoonlik op daai stadium, dan twyfel ons altyd. Dan gaan soek ons eers antwoorde in die Bybel. En dan is ek nie seker nie. Jy weet en die Heilige Gees sê vir jou doen dit, go for it. Jy weet, dis wat jy wil hê. Maar dan begin ek te dink, dan raak ek te menslik. Ja, maar Here, wat gaan ek doen? Hoe gaan ek vir my gesin sorg? Here, hoe gaan ek dit doen? Hoe gaan ek dit maak? Here, hoe gaan ek einde van die maand so maak? Here, hoe gaan ek hierdie maak? Hoe gaan ek uitkom met my pay? Here, hoe gaan ek dit? Dan begin ons daai ding te doen. Maar die Here, hy motiveer jou. Go for it. Jy gaan dit weet in jou gees. En ek vra jy van onthou dat jy moet ook dit baie duidelik onderskei. Jy moet nie hoor wat jy wil hoor nie. Jy onthou wat ek gesê het, hierdie werk in jou gees. Dis nie jou gedagtes of uit jouself uit nie. Derdens sal daar bevestiging wees. Daar sal bevestiging wees. Die Here sal vir jou bevestig. Of deur die woord, waar die Here vir jou woord sal gee, en hy sal jou bevestig deur die woord, of deur mense, wat toe jou toe sal kom, en hy sal dit bevestig vir jou, jy sal weet, hulle bevestig dit vir jou. Baie male deur profesie, waar iemand sal kom, hulle sal vir jou, dit sê, jy weet, die persoon sal jou nie eens ken, en jy sal net weet, maar dis wat in my hart is, dis wat my gees is. Gebeure wat gebeur, die Here sal, kan situasies so laat ontwikkel, laat jy sien, wel, hierdie is deure wat open toegemaak word, wat ek nie weet hoe nie, en dis waarin ek in die rigting ingaan. En natuurlik dan, wat ek sê, maar die belangrikste is, jy moet leer om God se stem te herken, nie jou eie wil en begeertes nie. Onthou, die duiwel kan ook deure oopmaak, ne? Hy kan dit ook doen. So daarom moet jy gehoorsaam wees. En daarom moet jy duidelik weet dat dit is. En die Here sal nooit jou in 'n rigting instuur of jou in iets plaas wat teen sy woord is nie. En wat teen sy woord gaan nie. Byvoorbeeld, ek het eendag met 'n persoon 'n gesprek gehad. Was 'n vrou gewees. Sy was betrokke gewees met die is die vrouens van die nag, dis die mans van die nag, ne? Wat sy hulle nou bedien het. En dan sy elke maand het sy haar tiende gevat, dan neem sy nou een van hulle uit. Dan in die sin van, dan laat sy hulle nou bedien. Jy verstaan, dat sy nou met hulle preek hulle na die Here te wil lei en so aan. En sy is al gewaarsku, sy pas op daaroor. Ja, maar dis wat ek wil, dis my begeerte, dis wat ek voel die Here, maar kyk, die Here Jesus het ook onder hulle gewerk, hoor mooi, dit is nie die beginsel van my, hierdie is om, hoe kan ek vir jou sê, dis wanneer jy verkeerde roeping het, wanneer jy jou eie kop volg, en wanneer alles waar die Here jou waarsku, waar die woord jou waarsku, waar mense jou waarsku, oppas jy is besig met die verkeerde ding, en jy doen dit op die verkeerde manier, en jy luister nie na die raad nie, en die voet voort in die rigting, en die Here probeer jy waarskei, wat gebeur op die einde van die dag, die vrou val terug, en sy het op die einde van die dag saam met hulle opgeëindig. Nou, moet nou nie vir my sê, dit was jou roeping nie.
Jy verstaan? Kyk, en hoor my mooi, daar is mense wat in daai rigting werk, maar ek gaan nie op dit ingaan nie. Dit is nou heeltemal iets anders draai. Dit is 'n bietjie van die punt af, maar die beginsel is net as jy wil hoor wat jy wil hoor. As jy wil hoor wat jy wil hoor. Dis van wie jou kop gaan stamp. OK. So ek wil basically ook sê en dan gaan ons verder aan sê hierso sonder nou vir Barnabas en Saulus vir my af. Weet jy wat is my interessant hierso? Jy kan nie waarlik ja sê vir God se roeping in jou lewe as jy nie bereid is om nee te sê vir die dinge wat jou gaan verhinder en gaan weerhou nie. Hoe kan jy werklik waar ja sê vir die roeping vir God se roeping in jou lewe? As jy nie bereid is om nee te sê vir die dinge wat jou gaan keer nie of wat dit gaan belemmer nie. In Engels sal ek dit mooi sê eintlik vir jou. If you separate to God, you must separate from other things. Dis eintlik beter gestel. Sonder hulle nou af. Jy kan nie in 'n roeping staan en jou fokus is nog steeds op die dinge hier agter nie. En ek het baie menigte predikers al sien val vir daai ding. Waar die Here jou geroep het vir 'n spesifieke taak, maar jou aandag is heeltyd hier. En op die einde van die dag, waar jou hart is, daar gaan jou skat ook wees. En hulle moes afgesonder gewees het. En nie net dat die hoekom was hulle afgesonder gewees. Punt nommer, die punt wat jy eintlik ook hier kan sien, hoekom het die Heilige Gees spesifiek hulle afgesonder uit al die ander uit? Want hulle was bekwame en begaafde manne. They were gifted in die manier om te kan bedien. Hulle het die gawe gehad om te kan bedien. Hulle was bekwaam gewees. Hulle het geweet wat hulle praat. Hulle het ondervinding gehad. Hulle het geweet wat hulle doen. Hulle was gehoorsaam aan die leiding van die Here. Hulle was bekwaam gewees. En weet jy wat is my uit? Ek wil eintlik sê wat vir God uitstaan vir enige iemand in die bediening en vir enige iemand wat 'n roeping het in hulle lewe. Is daar drie spesifieke goed wat uitstaan. Dis eerstens gewilligheid, tweedens getrouheid en derdens gehoorsaamheid. Gewilligheid, getrouheid en gehoorsaamheid. Dat jy gewillig sal wees, getrou sal wees aan wat die Here jou voorroep en gehoorsaam sal wees aan sy stem en sy woord. En weet jy wat is my so interessant van Paulus? Ek gaan vir julle 'n bietjie huiswerk gee, maar Paulus skryf toe later aan Timoteus. Nou Timoteus was 'n jong evangelis. Hy was onder Paulus se opleiding gewees. Paulus het hom opgelei as 'n jong evangelis. En Paulus skryf aan Timoteus. En dit, die raad wat hy aan Timoteus gee, is presies dit wat ek nou hier vir jou vertel vanaand en is presies wat Paulus toegepas het in sy bediening, selfs van die begin af, en is selfs dit wat hy geleer was en hoe hy geleer het. En daar gaan jy, en onthou wat ek gesê, hulle was bekwaam gewees. En gaan lees 'n bietjie, byvoorbeeld 1 Timoteus 3 vers 2, ek gaan hier vir jou huiswerk gee, 1 Timoteus 3 vers 2. 1 Timoteus 3 vers 2, 2 Timoteus 2 vers 2, 2 Timoteus 2 vers 2, en 2 Timoteus 2 vers 24. 2 Timoteus 2 vers 24. Dan gaan sien nou wat sê Paulus vir Timoteus. As hy mense in die bediening het, hulle moet bekwaam wees. Hulle moet bekwaam wees. Hy lê klem daarop. So, hoekom? Want die Here moet hulle kan vertrou. Gaan lees 'n bietjie daai dag gesien, daai selfde raad wat Paulus gevolg het, daai selfde beginsels waar hy gegaan het, het hy weer vir Timoteus geleer. En hy het hulle geroep, die Here het hulle geroep vir 'n spesifieke taak. En terwyl hy gewag het vir die Here, tot en met die Here hom sou geroep het vir daai taak, het hy homself bekwaam gemaak. Hy het gedien. Hy het die Here leer ken. Hy het dieper gegroei in die Here. Hy het dieper gegroei word. Hy het homself bekwaam in die werk van die Here. Nou gaan ons verder vers 3. En toe hulle gevas en gebid het. So, dan wees dat die gemeente, toe hulle gevas en gebid het, en hulle die hande opgelê het, laat hulle gaan. Een wat jy moet oplê hierso, die werk waartoe hulle geroep was, het verwag dat hulle totaal en al afhanklik sou wees van die Here.
En die vas en gebed, nie net van Paulus en van Barnabas, maar ook van die gemeente, het gewys en gedemonstreer die graad van afhankelijkheid, hoe hulle afhankelijk moet wees, totaal en al afhankelijk moet wees op die Here. En weet jy, in vandagse tyd is mense te veel op hulle self, van hulle self afhankelijk. En nou sien ons, hulle het hulle die hande opgelê. Nou, handoplegging daar in die opsig was net een formele formaliteit. Kijk, Paulus en Barnabas was al reeds gekwalifieer en georden en gealafs en gealles. Maar die handoplegging was basis net om een seën af te bid oor hulle. En ook te demonstreer dat hulle afgesonder is vir hierdie taak. En nou, dan sê die woord van die, nadat hulle die hande opgelees, het die gemeente hulle laat gaan. Weet jy wat is my interessant? Let op dat die kerk in Antiochië het hulle uitgestuur. En hierdie is het opgetekende geskiedenis, is het die eerste geval waarvan ek weet, waarvan, waar ons kan lees, waar een kerk, een gemeente, kan ek sê, een sending missie uitgestuur het. Want uit die vorige keer, so ver van die uitsorting van die Heilige Geest tot nou, het die evangelieverkondiging gebeur met mense wat gevlug het en gehardloop het en so hulle die evangelie gaan verkondig. Maar hierdie was een afgesonderde mission. Waar hierdie twee mannen afgesonder was en gesê, julle gaan met een spesifieke doel, met een spesifieke missie. En die kerk het hulle gestuur, die kerk het hulle geondersteun en die kerk het hulle basis geseën. En dit is net vir my baie interessant dat hierdie georganiseerde sendingpoging was, as ek het so kan noem. Maar nou wil ek vandag, nou wil ek vanavond een paar vrae vra. Hoeveel kerke vandag, en hoeveel kerkrade, en hoeveel gemeentes, belemmer sending vandag? En dan wil ek ook vra, en vir mense daar buiten, wat is jou kerk, sy stand rondom sending en evangelisasie? En hier is nog een harde vraag. Hoeveel stuur jou gemeente uit om te evangeliseer, om sendingwerk te gaan doen? Hoeveel is jou gemeente bereid om te spandeer vir evangelisasie en sendingwerk? Ek praat hier, gee 10 randjies een maand vir die sendeling daar so in Afrika vir sy. Ek praat van dit nie, ek praat van soos wat hulle hier gedoen het. Ja, gaan wonder die kerk lyk soos wat het lyk. Hoe ver het die kerk afvallig geraak van die eerste vroeë christelike kerk af, tot en met waar ons vandag sit, waar het een mission was, waar het nie gegaan het oor, okay, wat sy mooie melk gaan ek nou weer aan hierdie maand, en hoe mooi gaan ons gebouw lyk, en hoeveel tiendes kry ons in, en hoeveel gemeentelede kan ons nou kry om nog een bietjie paar tiendekies by te gee nie? Waarvoor het hy gegaan? Die werk van die Here. Hoeveel is hulle bereid om af te staan? Hoeveel van die geld, van die kerkse geld is hulle bereid om te spandeer, om siele te wen? Ek challenge julle, gaan vra julle kerkraad en julle predikers daai ene. Dan praat ons weer. Ja, nou stel ek weer baie diep. Maar dit is die beginsel van die kerk. Die Here het 'n hart vir sending en hoekom het die Here hulle gestuur? Hoekom het hulle afgesonder? Want Jesus se opdrag was, gaan dan heen, gemaak disippels van al die nasies, doop die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Dit was die opdrag, dit was die mission, en raai wat, hulle het gedoen. Dit was hulle mission, dit was hulle opdrag, dit was hulle fokus. Hoe ver het die fokus nie net vandag geval, dat die kerk 'n besigheid en 'n entertainment center geword het? Ek wil eindelijk van onze Here, maak het mense sy oog oop. Amen. Vader, baie, baie dankie, dat ons vanavond
hierdie lesing kon hê. Dankie Here dat ons vanaand iets kon leer van die hart. Iets kan leer van hoe die kerk geopereer het, Here. Hoe U wil hê die kerk moet opereer. En Vader, ek wil bid dat mense weer sal wakker word, gemeentes weer sal wakker skrik. U sal doen waarvoor U ons geroep het. En ek wil bid, Here, dat het oor U sal gaan, nie oor ons as die mens nie. Here, mag U naam verheerlik word. En mag U woord uitgedra word tot in die uiterste van die aarde. En ek bid, Here, dat U deur hierdie woord ook mense sal U koop, mense sal toerus, om een verandering in hulle mindset change te ondergaan, om kragtadig weer vir U te kan arbeid, om betrokke te raak met evangelisasie en sendingwerk. Here, om weer uit te kan gaan en uit te kan stuur. En Here, soos wat U in die woord gesê het, hy wie die naam van die Here aanroep sal gered word. Maar hoe kan hulle om aanroep van wie hulle nie gehoor het nie? Hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? Hoe kan hulle preek sonder hulle gestuur word? Here, ek wil bid dat U gemeentes mense sal oprig om predikers te kan stuur en mense te kan stuur om die evangelie uit te dra soos nog nooit tevore nie. En ek bid dit in Jesus naam.